Jou daaglikse CLF inspirasie, die sewende gebod. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Eksodus 20 vers 14. Dit is vir God so belangrik dat 'n man en sy vrou gelukkig saam moet woon, dat hy ook hierdie gebod vir ons gegee het. Egbreek gebeur wanneer iemand die vertrouensverhouding van die huwelik verongeluk deur met 'n getroude 'n verhouding aan te gaan. Wanneer twee mense trou, beloof hulle om mekaar lief te hê en altyd te vertrou. God het die huwelik ingestel, daarom mag geen mens dit verbreek nie. In 'n huwelik gaan dit nie altyd voor die wind nie, maar as getroudes op die Here vertrou, hul probleme vir hom gee om op te los, sal dit goed gaan. Daar is net een rede in die Bybel wanneer mense mag skei, en dit is as die een skuldig is aan oorspel. Ons lees dit in Matteus 19 vers 9. As ons dan getroud is, moet ons aan mekaar getrou bly, mekaar respekteer, lief hê en altyd die Here vra om te help as dit nie goed gaan nie. Kom ons bid saam. Here, help my om altyd getrou te bly aan my lewensmaat. Amen.